Daar's hy, regstreeks van Standard Bank Klankbank af het ek vir Morney hierso van NNZ Packaging. Morney, terwyl jy hierso by die Standard Bank Klankbank is, wil ek vir jou en jou span, vir julle besigheid baie dankie sê dat julle betrokke is by die WW Boerebemarkingsdag en 'n besigheid, dis altyd lekker om met 'n besigheid te werk wat ook altyd 'n oop hand het wat hulle terugsit in die gemeenskap waar hulle besigheid doen. En daarvoor sê ons vir julle baie dankie. Morney, sê vir my, NNZ Packaging, watse produkte bied julle? Wat doen julle besigheid? Waaruit bestaan NNZ Packaging? NNZ is so 102 jaar oud. Dit is 'n Nederlandse maatskappy wat so 'n tak omtrent so 6 jaar terug oopgemaak het hier in Suid-Afrika. Ons het so wêreldwyd 6000 produkte wat ons kan aanbied. So ons het 'n hele reeks. Suid-Afrika doen ons meer vir Nestlé, Woolworths, Pick n Pay en Shoprite en dan vir die boere die eie sakkies en die paletnette goed voorsien ons aan hulle. So en dan het ons so 'n bietjie van ander tipe van spesiale verpakking, iets twin bags, die fox bags wat baie mense van ken en pannets en goeders ook wat ons vir die ouens gaan gee. OK, is julle reg oor Suid-Afrika? Kan enigiemand by julle koop of doen julle net sekere areas? Ja, ons is reg oor Suid-Afrika. Ons tak is in Johannesburg, ons het tak. Die hoofkantoor is in die Ceres. Ons het 'n agent in die Vrystaat en dan ek doen die hele Limpopo, Transvaal en die helfte van KZN en die helfte van die Vrystaat. Morney, waar kan boere julle in die hande kry of jou in die hande kry as hulle met julle wil besigheid gesels en dan doen julle verpakking op boksies en sulke tipe goed ook of net op sakkies en goed? Nee, ons doen PP woven sakke ook en op ons doen bokse vir die as die kliënte vra vir dit vir 'n sekere tipe papier ook wat ons gebruik, hulle wet strength en daai tipe van goed wat waterdig is. En dan ja, hulle kan kontak hulle. Ons het 'n webwerf wat die Hollandse webwerf is en dan van daar af van kan hulle ons net oor die e-posse stuur aan dan na ons toe die navrae en goeders. Daar's hy. Dankie, Morney. Ek wil ook net noem dat op ons platforms van Instagram vir Wiewe Boeremarkingsdag en Facebook is NNZ Packaging se details ook gelys daar, so julle kan hulle daar kry en daar ook met hulle kontak maak via ons platform wat daar gelys is. Morney, baie dankie dat julle weer eens deel is van die Wiewe Boeremarkingsdag. Julle stalletjie nommer is wat? C24. C24. Morney sê, ek sien hier in die regterkant sy arm is so rubberarm. Hy sê ek kan 'n bietjie draai daar vir 'n lekker spesiale transaksie so gemaak daar by Morney en sy span by hulle stalletjie 'n draai. En dan hoop ons julle sal hier vandag en die dag van môre by ons geniet en ek moet dan ook sê die wind raak beter. Ja, ek hoop so. Dankie. Ja, dankie vir die geleentheid om hier so te wees en ons sien uit om die mense te welkom daar by ons. Baie dankie, Morney. Lekker dag en Selfde. alles wat mooi is. Dankie.